Hallo almal, welkom by Mathematics se video. Vandag gaan ons bespreek oor vermeerdering en vermindering. Vermeerdering is wanneer jy 'n verhouding vat en jy wil dit vermeerder. En vermindering is wanneer jy 'n verhouding vat en jy wil dit verminder. OK, hulle vra vir jou, vermeerder 8 in die verhouding 4 tot 5. Jy kies die grootste getal in jou verhouding. So, as hulle praat van vermeerder, dan kies jy die grootste getal, wat 5 sal wees. So dan sit jy die grootste getal bo, soos wat jy hierso kan sien. Hierso het ons die 5 gekies, en hier is die 5 bo, en dan daardie 4 is dan hier onder. Dan sê jy maal, dan vat jy hierdie 8, dan sit jy hom op 1, 5 maal 8 is 40, 4 maal 1 is 4, deel dit met mekaar, dan kry jy 10. Vermindering is amper presies dieselfde as vermeerdering. Ok, julle gaan nou sien. Verminder 10 in die verhouding 2 tot 5. Maar nou kies jy die kleinste getal in die verhouding. En by 2 tot 5 is die kleinste dan 2. Dan sit jy die kleinste getal bo, soos wat jy nou hierso kan sien. Hierdie 2 is hierso, en dan die 5 is onder, maal, dan vat jy hierdie 10, sit dit op 1. Dan sê jy, 2 maal 10 is 20, 5 maal 1 is 5, jy deel dit met mekaar, dan kry jy jou antwoord as 4. Nou kom ons by die gekombineerde vrae. Julle kan hierso die video pause en die vrae op julle eie probeer doen, en dan gaan ek vir julle die antwoorde gee. Vraag 1. Vermeerder 5 in die verhouding 8 tot 4. Vermeerder. So jy vat nou die grootste getal wat jy hierso kan sien is die 8. Dan sê jy 8 op 4 maal 5 op 1, dan kry jy 40 op 4, dan is jou antwoord 10. Vraag 2. Verminder 2 in die verhouding 4 tot 2. Verminder, vat jy nou die kleinste getal in jou verhouding, en soos wat jy hierso kan sien, is die 2, en dan sit jy hom bo. 2 op 4 maal 2 op 1, dan kry jy jou antwoord as 4 op 4, en dan is jou antwoord 1. Vraag 3. Ek gaan hierdie vraagie saam met julle doen. Jy het 'n resepboekie. Jy wil 250 gram suiker en 500 gram meel vermeerder in die verhouding 5 tot 2. Hoeveel suiker en meel sal jy benodig? Soos wat jy nou hierso kan sien, jy het 250 gram suiker en 500 gram meel. En jou verhouding is 5 tot 2. En hulle vra vermeerder, so dan kies jy hierdie 5. Nou sê hulle hoeveel suiker en meel sal jy benodig, so jy gaan 2 aparte somme doen. So nou begin ons eers met suiker, en die verhouding is 5 tot 2, dan sê jy hierso 5 op 2, 5 kom bo, en jy moet hierdie 250 gram vat, sit hom op 1, dan kry jy, dan maal jy eers hierdie met mekaar, 5 maal 250 is 1250, 2 maal 1 is 2, dan kry jy jou antwoord as 625 gram. En jy moet hierdie eenheid sê gram, dit is belangrik. En nou gaan ons die meelsin doen. Jy sit die 5 bo en die 2 onder, dan vat jy hierdie 500 gram, sit hom op 1, jy maal hulle saam, dan kry jy jou antwoord as die, deel hulle met mekaar, dan kry jy jou antwoord as 1250 gram, en onthou om jou gramteken by te sit.